Ek groet julle vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam. Wat 'n absolute eer en voorreg om altyd in die naam van die Here te kan spreek en te weet dat hy in en om ons lewe. Ons prys die Here daarvoor. Ons bid hom vir die absolute eer en voorreg om hom te verheerlik deur geloof en gehoorsaamheid. Vandaar wil ek graag van die geleentheid gebruik maak om vir almal uit te nooi om saam met my te kan bid. Hierdie gebed is vir elke broer, elke suster wat deel vorm van die een liggaam van Christus. God is gees. Ons moet God in gees en in waarheid kan aanbid en dien. Die een liggaam van Christus is 'n geestelike liggaam in die geestesrealm, soos die woord ons leer in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. En dit kan jy ook lees in Efesiërs 3 vers 5 en 6. Dit is nie net tot Suid-Afrika beperk die een liggaam van Christus nie, maar oor die hele wêreld is daar medebroers en susters in die Here Jesus Christus. Almal is welkom. Almal, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, of jy Afrikaans, Engels, Lesotho of Zulu praat, waar jy ook al bly in Israel, Nieu-Seeland, Amerika, Australië, Kanada, Engeland, waar jy ook al bly, almal is welkom. Alright, baie belangrik. Almal wat in Jesus Christus glo, natuurlik, en hom aanneem as verlosser en saligmaker in hulle lewens, ontvang natuurlik die Heilige Gees en word dan deel van die een liggaam van Christus, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. Alright. In die hemel is daar nie kleerkwotas of taal nie. Verstaan jy, almal is welkom. Nou, baie van ons Christelike familie, van ons medebroers en susters in die Here Jesus Christus, mense wat glo in Jesus Christus, wat die Heilige Gees ontvang het, baie van hulle gaan tans deur moeilike verdrukkings en beproewings en aanvalle en tydperke wat toegestaan word op hulle in hulle weet op hulle lewens of in hulle lewens en daar is groot aanslagte en uitdagings wat geloods word op byvoorbeeld hulle gesondheid op hulle finansies seksualiteit hulle huwelike hulle kinders gesinne families, besighede, werke en dan natuurlik met al hulle geestelike gawes en dan ook hulle verhouding met God. Alraai, elke seën en belofte geestelike gawe wat hulle van God ontvang het. En baie belangrik, daar word baie aanvalle geloods op hierdie tipe kanale en aspekte van 'n persoon se lewe. Veral wanneer dit by ons medebroers en susters in die Here Jesus Christus kom. En die Here leer vir ons om te bid vir mekaar. Ons moet bid vir mekaar volgens Efesiërs 6 vers 18. Maar die Here sê ook in 1 Johannes 5 vers 14 tot 17 dat ons kan bid vir ons medebroers en susters dat hulle sal dat die Here hulle sal vergewe vir alle onwetende sondes, sondes wat nie tot die dood toe lei nie. Ek praat hier van sondes wat tot die dood toe lei nie. Daarvoor moet jy self sondebelydenis gaan doen en natuurlik kan bevryding ontvang. Ek praat hier van al die sondes wat nie tot die dood toe lei nie. Alle onwetende sondes. Gee die Here vir ons toestemming in 1 Johannes 5 vers 14 tot 17 om te bid vir ons medebroers en susters dat die Here natuurlik hulle sal vergewe natuurlik. Verstaan jy, beproewings en verdrukkings is alles deel van jou geestelike groei saam met die Here. Baie belangrik en vertaai 1 Petrus 1 vers 6 en 7 sê die Here, jy sal soos goud gelouter word. Jy sal die allerhande beproewings en verdrukking gaan, maar wie eintlik volhou sal reg wees as Jesus Christus kom om natuurlik die koninkryk van God te kan behaal. In 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18 sê die Here, as jy roem, moet jy in die Here roem. Die een wat die beproewing deurstaan, is nie die een wat homself prys nie, maar die een wat deur die Here geprys word. Baie belangrik. Die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie. Moet dit nooit ooit in jou lewe vergeet nie. Jou oë moet in alle tye op Jesus Christus en op sy koninkryk gefokus wees. Maak nie saak hoe groot die aanslagte en die aanvalle en beproewings en verdrukking op jou lewe is nie. Die Satan se oë, sy visie, sy fokus is op die heiliges van die Allerhoogste gemik. Vertel jy op die van ons wat aan die getuienis van Jesus Christus vashou en die 10 gebooie gehoorsaam? Dit verkondig natuurlik en daarvolgens lewe. Hoor vandag die woord van die Here, daar staan geskrywe. Daniël 7 vers 25 tot 27. Hy sal teen die Allerhoogste laster, dis nou Satan,
en die heiliges van die allerhoogste vervolg, dis nou ons. Hy sal probeer om die godsdienstige feeste en wette te verander, en die heiliges van die allerhoogste sal in sy mag oorgegee word vir die hele vasgestelde tyd. Dan sal die hof sit, en sal daardie koning se heerskappy van hom af weggevat en vergoed vernietig en beëindig word. Die heerskappy en die mag en die grootheid van al die koninkryke op aarde sal gegee word aan die heilige volk van die Allerhoogste. Sy koninkryk is 'n ewige koninkryk en al die regerders sal hom dien en hom gehoorsaam wees. Dit is 'n kragtige skrif en dan nog 'n skrif wat die Here vir julle gee, Openbaring 12 vers 17, die draak was woedend, dis nou Satan, oor die vrou, dit is nou die bruid van Jesus, die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, dit waar oor die een liggaam van Christus gaan, so die draak was woedend oor die vrou, en hy het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge, dis die lede, die ander lede van die liggaam, wat die gebooie van God nakom en aan die getuienis vashou, wat Jesus gelewer het. Verstaan jy, so Satan se visie, sy fokus, sy totaal en al aanslag is op die heiliges van die allerhoogste, op die nakomelinge van Jesus Christus, die lede van die liggaam, die wat in heiligheid en geregtigheid en regverdigheid voor die Here lewe. Sy visie, sy fokus is op hulle en hy wil hulle tot 'n val bring. Die Satan kan net aan val, baie baie belangrik, tot daar waar God die lyn trek, tot daar waar God sê dit is nou genoeg, dan het hy natuurlik 'n baie baie groot probleem. Onthou net, God verhoor die gebed van 'n sondaar nie, hy maar wel van 'n regverdige. Alrite, onthou 1 Korintiërs 10:13. Die Here sal nie toelaat dat jy buite jou vermoë, jou kragte beproef word. Hy gee vir jou uitkoms en daai uitkoms is Jesus Christus, die bloed, die kruis, die naam van Jesus. Dis teen Satan en sy hele bose koninkryk. So dit is baie baie belangrik dat jy weet diep in jou gees en jou hart, die Here sal jou nie buite jou vermoë, jou kragte laat beproef. Verdrukking en beproewing is daai. Ons almal dra 'n kruis. En die pad wat ons stap is nie maklik nie. As hulle vir Jesus Christus so gehaat het en hom gelaster en vervloek en sleg gesê het en geslaan het, wat dink julle sal hulle aan ons doen op die einde van die dag? So ja, ons sal nie 'n rooi tapijt, ons sal nie boks blomme of 'n boks chocolates en blomme kry omdat ons die Here dien nie. Ons sal self ook die beproewings en verdrukking gaan. So ek wil almal uitnooi nou om saam met my oë toe te maak en rustig en kalm te raak. Hoe kan ek sê, wees rustig, maak spasie vir jouself, trek die handrem in jou lewe op en bid vanoggend hardop saam met my vir al die geestelike familie, vir ons medebroers en susters in die Here Jesus Christus. Kom sluit oë toe en dan kyk ons dat ons vir hulle opdra in gebed, almal van hulle, al my medebroers en susters, almal van ons wat deel vorm van die Christelike familie in Jesus Christus se kosbaan. Kom ons maak oë toe, dan bid ons vir die Here. Vader, ons kom vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. As Christenkinder van God prys ons U heilige naam. Dankie vir die voorreg om as Christenkinder van God onder die heerskappy van U Seun Jesus Christus te beweeg en gestel te word. U koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag. Die woord sê ons moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Die woord sê moenie dwaas op 'n dwaase manier beantwoord nie. Hy sal dink jy is ook soos hy. Ons weet immers almal wie die vader van die leuen is. 'N Dief kom net steel, slag en uitroei. Maar Jesus het gekom sodat ons 'n lewe in oorvloed kan hê. Vader, U staaf bevestig aan elkeen van ons, U kinders, dat ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Ons is almal erfgename van U koninkryk. U waarsku ons, wees opreg soos duwe, versigtig soos slange. Wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan. U gee ons die mag om op slange en skorpioene te trap. U gee ons die mag om bose magte uit te dryf. Ons gee absoluut geen eer en erkenning vir Satan en sy bose magte nie. Jesus het hulle klaar aan die kruis oorwin. Aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring. Die woord sê daar is net een weg, waarheid en lewe. En sy naam is Jesus Christus. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Aan hom is alle mag en heerskappy gegee in die hemel en op aarde. Daar staan geskrywe, glo julle daar is net een God. Die bose magte glo dit ook en hulle sidder van angs. Jesus het self vir Satan uit die hemel sien val. Ons Vader in die hemel, laat nie met hom spot nie.
God het nie met Satan of sy bose magte gespeel nie. God haat hoogmoedigheid. Die woord sê God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Vader, ons roep vandag na u om hulp. Die woord sê hulp kom net van die Here af. Die woord sê daar is 'n vloek op die mens wat sy vertroue in mense stel en nie in God nie. Ons identifiseer Satan se aanslagte en aanvalle op ons land, op die hele Afrika kontinent en in die res van die wêreld, op mense, u kinders, u skepingswerke, die wat hulle vertroue onvoorwaardelik op u stel. U sê self in die woord aan Abraham, al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal u daardie dorp of stad nie verwoes nie. Die woord sê vra en vir jou sal gegee word. Die woord sê volharding gebed. Die woord sê ons moenie moedeloos raak nie. Alles wat ons vra in die naam van Jesus sal ons van ons hemelse Vader ontvang. As ons vra vir 'n brood, sal u ons nie 'n klip gee nie. As ons vra vir 'n vis, sal u ons nie 'n slang gee nie. As ons vra vir 'n eier, sal u ons nie 'n skerpioen gee nie. Hoekom nie, Here? Wat u maak van ons die kop en nie die stert. U sit ons bo en nie onder nie. U stel ons eerste en nie laaste nie. U laat ons uitleen en nooit hoef te leen nie. Want u is in volle beheer van ons lewens. Aan u kom al die lof en eer toe. Die woord sê ons sal nie net lewe van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Vader, die woord sê, u sal nie toelaat dat ons buite ons vermoë ons kragte beproef word nie. U gee vir ons 'n uitkoms. En daardie uitkoms is Jesus Christus. Die bloed, die kruis, die naam van Jesus is teen Satan en sy hele bose koninkryk. Vader, u sien die aanslagte en aanvalle op ons land, op die hele Afrika kontinent en op die res van die wêreld, op mense, u kinders, u skepingswerke wat deur u geskape is. U sien hoe die ware vyand, natuurlik Satan, mense verblind, hulle doof en stom maak en deur hulle aanval, hoe hy deur goddelose skyn heilige agterbakse bose slinkse perverse mense manifesteer. Ja, Here, wolwe in skaapklere. Dit is nou mense wat in geestelike gevangenskap, in geestelike kettinge van Satan vasgevang is, volgens die woord Jesaja 42:7, Lukas 4:18-19 en Jesaja 61 vers 1 tot 3. Johannes 8:34 sê die woord, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde, so jy is 'n slaaf van Satan. Romeine 7:20 sê die woord, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. So dit is Satan wat jou misbruik as vestings om al sy vuil werk op aarde te doen. U sien ook hoe Satan in gees aanval. Hy wil ons mense enige vorm van samehorigheid tussen mekaar verwoes, vernietig en uit mekaar uitskeer. Vandag stel ons ons saak in volle geloof in u troonkamer. Dit alles doen en maak ons deur dank en smeking en gebed aan u bekend. Vader, as dit u is wat oordeel, straf en vergeld, optree en intree in ons lewens, mag u wil geskied. As u vir Satan toestemming gegee het om ons op hierdie vlakke te beproef en aan te val, mag u wil geskied, want ons sal u loof, eer en prys in goeie en in slegte tye. Maar Vader, as Satan kom reg en autoriteit vat, kom steel, slag en uittroei en maak wat hy wil sonder dat u vir hom toestemming gegee het, bid en vra ons vandag dat geregtigheid in ons lewens sal geskied. Bind hulle vas met die 3 dubbele tou, Vader. Moenie dat hulle loskom nie. Ons bid vir die val van die vyand in ons lewens in Jesus Christus se kosbare naam. Die woord sê u is 'n regverdige God. Die woord sê die oordeel, straf en vergelding kom u toe. Die woord sê geen wapen sal teen ons gesmee word en geen haar sal van ons koppe afval sonder die wil van ons hemelse Vader nie. Ek weet vandag in volle geloof, maak nie saak wat se slinkse bose en bewerse planne Satan ook al het nie, hy kan absoluut niks doen as u hom nie toestemming gee nie. Die Satan kan net aanval tot daar waar u die lyn trek, tot daar waar u vir hom sê dit is nou genoeg. Dan het hy natuurlik 'n baie groot probleem. Ons bid dat u perfekte wil in ons lewens sal geskied. Dit alles bid ons in Jesus Christus se kosbare naam. Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons 'n wins.
Jy wanneer ons swak is, is ons sterk. Hy wat in ons lewe is groter en sterker as die duiwel wat in die wêreld is. Gaan weg van ons af, Satan. Want daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Wie vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Satan, jy kom na ons toe met slimse, bose, perverse planne. Met gevalle engele wat saam met jou uit die hemel uitgewerp is. Deur die onkunde van mense en deur 'n halwe waarheid wat verkondig word, mislei julle die mense en misbruik julle as vestings om al jou vuil werk op aarde te doen. Maar ons kom na jou toe in die naam van die almagtige God, ons koning Jesus Christus en die krag van die Heilige Gees, wie se linies jy al vir jare bespot en uitgetart het. Ons kom na julle toe as die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, wie se soldate julle al vir jare verkleineer en uitgedaag het. Vandag nog sal die Here julle in ons mag oorgee, sodat ons julle kan verslaan, julle lywe vertrap en julle koppe vermorsel. Vandag tot sal ons die lyke van julle bose weermag voor die voete van ons almagtige Vader neerlê, sodat hy julle tot in die diepste, donkerste duisternis van die hel kan inwerp. Daar staan geskrywe, moenie bang wees nie, staan vas, kyk hoe die Here julle vandag gaan red. Want soos julle die vyand nou daar sien, sal julle hulle nooit weer sien nie. Bly julle maar kalm, die Here sal vir julle veg. Wees sterk, wees dapper, moenie bang wees nie, moenie skrik vir die vyand en die menigte by hom nie. By ons is meer as by hulle is menslike mag. By ons is die Here ons God wat ons sal help en ons oorlog sal veg. Die oordeel, straf en vergelding kom hom toe. So sal die hele wêreld kan sien dat daar 'n lewendige, almagtige, alomteenwoordige, allerheilige God is. Dan sal die hele wêreld besef dat die Here nie deur swaard of deur wapen verlos nie, maar dat die oorlog aan die Here behoort en dat hy die vyand in ons mag oorgee. Die woord leer vir ons, ons moet ons vyande lief hê soos onsself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Oorwin die kwaad met die goeie, met die liefde. Moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Moenie kwaad vir kwaad vergeld nie. Moenie reg in eie hande neem nie. Hoekom, Here? Hoekom het U dit vir ons geleer? Want ons ware vyand is in gees en nie in vlees nie, volgens die woord Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Ons het onsself verloon. Niks in hierdie wêreld is vir ons belangriker as Jesus Christus nie. Ons is net vreemdelinge in hierdie wêreld. Ons rig ons gedagtes op Jesus Christus en op sy koninkryk. Ons wil gered word. Ons wil leef in die rykdom van sy erfenis. En alles word ons verdruk, maar ons is nie te neergedruk nie. Ons is oor raad verleë, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Ons wapen vir aanval en verdedig is om die wil van God te doen. Ons is meer as oorwinnaar deur Jesus wat ons liefhet en vir ons die krag gee. Niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Jesus het elke mag en gesag ontwapen. As God vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Dankie Vader dat U vir ons veg. Dankie dat U vir ons oorwinning gee oor ons vyande. U is regverdig en betroubaar. Ons loof U, Here. Aan U liefde is daar geen einde nie. U beskerm ons, U bewaar ons. Dankie dat U vir ons vrede gee. U het nie vir ons 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. Dankie vir U beloftes, Here. Die woord sê U sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. U is oral waar ons gaan. U is ons God. Ons in ons huise sal die Here dien. Die woord sê wanneer ons hom aanroep, sal hy ons aanhoor. Help en by ons wees deur die storms. Vader, sit 'n wag voor ons monde ten alle tye. Vir U is niks onmoontlik nie. Ons is totaal en al oortuig dat die werk wat hier ons begin het, dat U dit eintyd sal deurvoer en volëindig op die dag wanneer Christus Jesus kom. Daarom maak ons onsself los van wat agter is en strek ons uit na wat voor is. U sê self, iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens.
Die ou is verby, die nuwe het gekom. Ons word verander om as beeld van Christus gelyk te word. U is die pottebakker, ons is die klei. Vorm en maak ons soos u ons wil hê. Ons oë is op die onsigbare dinge gerig. Nie die sigbare dinge nie, want die sigbare dinge is net tydelik, maar die onsigbare dinge is vir ewig. Nooit maar nooit wil ons ons vryheid in Christus misbruik om in sonde te lewe nie. Die woord sê die een wat my eer, sal ek eer. En die een wat my minag, sal ek minag. Wat u sê dit doen nie, u is nie 'n leenaar nie. U verander nie van gedagte nie, want u is nie 'n mens nie. Vader, dankie vir al die beloftes in die woord. Jesus, het jy die vloek aan die kruis geword sodat ons elke seën en belofte van u kan ontvang, sodat ons 'n lewe in oorvloed kan hê. Wie die naam van die Here aanroep, sal gered word. Deur Jesus se wonde aan die kruis is ons genees. Die woord sê as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die seun van God is, het jy die ewige lewe en sal jy gered word. Maar u verwag opregte bekering. U verwag gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Daar staan geskrywe, wie in die seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. U is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Heiligheid is die eindproduk van gehoorsaamheid. Daar staan geskrywe, beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe waar sonder niemand die Here sal sien nie. U beplan net voorspoed vir ons en nie teespoed nie, 'n toekoms, 'n verwagting. U woord sê roep my aan en ek sal jou antwoord en jou vertel van groot onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. U het ons geken nog voordat ons gebore is. Ons behoort aan u. U sê self in die woord, jy is myne. U is die skepper van hemel en aarde. Volgens die titelaktes van die woord in die boek Genesis het u alles en almal geskape. U het selfs die mens as beeld van God geskape en u het gesê, dit is goed. Die woord sê u is 'n jaloerse God. U eis onverdeelde trou aan u. Die woord sê ook, ons mag die Here ons God nie op die proef stel nie. As 'n 100% heilige offer gee ons onsself vir u. Vader, in u hande gee ons ons gees oor. Mag u perfekte wil in ons lewens geskied. Die woord sê u verhoor die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige. Vader, Jesus het die volgende in die woord gesê: ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees. En wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Wanneer die voorspraak kom wat ek vir julle van die Vader af sal stuur, die Gees van waarheid wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig. Van daardie dag af sal julle my naam bid en hoef ek nie julle voorspraak by die Vader te wees nie. Herinner ons van alles wat u van ons verwag. Maak ons ontvanklik. Oortuig ons deur die krag van die Heilige Gees wat binne ons woon. Die woord sê lewe en dood is in die mag van die tong. Vir elke lissinnige woord sal ons moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur ons eie woorde sal ons vrygespreek of veroordeel word. Daar is krag in ons woorde. Ons verwerp enige aanslag van Satan en sy bose magte op ons lewens in Jesus Christus se kosbare naam. Ons verwerp ook enige vervloeking wat deur Satan op ons lewens uitgespreek word in Jesus Christus se kosbare naam. Swaai sy woorde, Vader. Verander u die vervloeking in seën, soos u met Balak en met Bileam gedoen het. Dankie, Vader, dat u altyd ons gebede verhoor. Die woord sê u verhoor die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige. U is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde. U is die lamp vir ons voete, die lig vir ons pad. Die woord sê geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Die woord sê moet oor niks besorg wees nie. Maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. As julle glo,
sal julle alles ontvang wat julle in die gebed vra. Hierdie goed kan met niks anders as met gebed uitgedrywe word nie. Dankie Vader, ons volhard in ons gebede. Die woord sê soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Ken hom in al jou wee en hy sal die paaie vir jou gelyk maak. Ons hoor dagliks die klop. Ons luister na u stem. U lewe binne ons. Dankie dat u saam met ons 'n feesmaal hou. U beloftes bly altyd staande. U kom gou, u kom ons haal. Jesus het gesê, julle moenie ontsteld wees nie. Glo in God. Glo ook in my. En die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het, en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug, en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. By u vind ons rus, vrede, oorwinning, blydskap en liefde. In Jesus Christus se naam vind ons hoop. Mag u perfekte wil in ons lewens geskied. Ons weet dat u alles die goede laat meewerk vir die wat u liefhet en die wat volgens u besluit geroep is. Ons bid dit alles in Jesus Christus se kosbare naam. Hy aan wie u volle heerskappy gegee het in die hemel en op aarde, hy wat waardig is om die boek oop te maak, die seël te breek, hy wat is en wat was en wat kom, aan hom kom al die lof en eer toe. Ons bid dit alles in Jesus Christus se kosbare naam. Baie dankie my liewe broer en suster, dankie vir almal wat saam met my gebid het. God se rykste seën word vir julle almal toegewens. Vrede, shalom vrede van ons almagtige God word vir julle almal toegewens en saam maak ons mekaar se hande sterk. Dankie vir die absolute ere voorreg om vandag saam brood te kan breek, saam te kan bid en God onvoorwaardelik te vertrou. Ja, ons kan in geloof mekaar se hande vat, ons kan mekaar bou, mekaar se lewe in, hoe kan ek sê, investeer en inbou. Maar as ons uit daai boot uit klim, is dit God wat beheer vat en hy sorg dat ons nie sink nie, hy sorg dat ons nie verdrink nie. En hy is God en hy is in beheer en aan hom kom al die lof en eer toe. Alle seën en vrede vir julle dag, voorspoed daarso. God se rykste seën word vir julle almal toegewens. Ons praat gou-gou weer, hoor, sterkte. Bye-bye.